Jesus het altyd mense raak gesien wat swaar kry en dan het hy iets gedoen om hulle nood te verlig. So op 'n dag het hy by die skaappoort verbygestap daar naby Jerusalem. Langs die bad van Bethesda het 'n man gelê wat al 38 jaar siek was, verlam was. En toe het Jesus vir hom gesê, "Staan op." En die man het opgestaan en hy het geloop. Jesus gee in hierdie tyd van die COVID virus, die coronavirus, vir ons ook oë om nie te kyk, om goed raak te sien wat ons baie keer nie raak sien nie. So het hy vir ons in hierdie tyd laat raak sien dat daar mense is wat nood het, wat honger is. Mense nader aan ons, mense wat hulle werke verloor, mense wat begin swaar kry omdat hulle nie hulle volle salarisse kry nie. So weet ons ook van mense wat in lang rye moet gaan staan vir kos elke dag. Dan hoor ons van mense wat omtrent 3 tot 4 ure in 'n ry moet gaan staan voordat hulle 'n winkelsentrum kan binnegaan om kos te kan koop. Ons is besorgd oor daardie mense wat kwesbaar is, die ouer mense, die siek mense, en ons wil graag na hierdie mense toe uitreik. So as gemeente het ons in ons boubediening 'n projek geloods met die naam die Bethesda projek, waarin ons graag wil uitreik na hierdie mense. Ons wil graag vir mense kos gee wat dit nodig het, vir die kwesbaarste mense, vir die mense wat hulle werk verloor het. So ons het 'n noodhulpfonds gestig. Julle sal dit vind op ons SnapScan, maar julle kan ook 'n EFT na ons bankrekening maak en net met die verwysing noodfonds, sodat ons dan hierdie geld kan aanwend vir sulke mense. So wil ons ook kospakkies bymekaar maak om dit na mense toe te neem en letterlik in hulle huise te gaan aflewer. Natuurlik doen ons dit binne die maatreëls wat die regering vir ons gee en ons is dankbaar vir die polisie wat ook met ons saamwerk in hierdie projek. Daarom gaan ons die reëlings vir julle hieronder neerstip van presies hoe dit gaan werk. Ons gaan een keer 'n week probeer om die kospakkies uit te stuur. So die gedagte is dat ons 10 gesinne per week identifiseer aan wie ons hierdie kospakkies kan oorhandig. En daarom vra ons van Sonstralers of daar 10 huisgesinne of 10 huishoudings per week kan wees wat vir ons hiermee kan help. Ons gee vir julle al die inligting hieronder. Kontak ook vir Rolana by die kerkkantoor as julle enige verdere navrae het of as julle graag wil julleself aanmeld om een van hierdie 10 gesinne te wees wat wil bydra. So al die inligting hieronder. Baie dankie dat ons in hierdie moeilike tyd ook op julle nommer kan druk om ander raak te sien wat in nood is. Mooi dag.